Geliefde, so spreek die Heere, luister aandagtig na my, zodat jullie kan eet wat goed is, en versadig kan worden met die beste wat daar is. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk deur God ons Vader, Jezus Christus ons Heere, deur die krachtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons sing nou saam uit gesang 257. Dus voordat ons vanmôre die Here se woord oopmaak, laat ons stil raak in gebed. Ons hemelse Vader, ons raak in hierdie oggenduur voor U stil. Met 'n groot beklemming om ons hart. Vader, ons leef in moeilike omstandighede. Baie van ons, Here, het geglo en gehoop dat die nuwe jaar ook 'n nuwe oomblik sou laat aanbreek. Maar, nou sit ons hier, en ons is bekommerd. Ja, hier enkele weke gelede het ons baie antwoorde en baie teorieë gehad, het ons onsself gerus gestel, dat met die nieuwe jaar gaan alles verander. Het ons die hoop en die verwachting gehad, dat alles sou terugkeer na normaal, soos wat ons dit geken het, en soos wat ons daaraan gewoond was. Maar dis nie die geval nie. Trouwens, hierdie omstandighede raak baie van ons diep. Ons weet van talle mede gelowiges wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ook broers en susters in hierdie gemeente wat in hierdie tyd gesterf het. Ja, Heer, en dit maak seer. En as ons eerlik is in hierdie oggenduur, moet ons ook erken, ons raak ook bang. Nie noodwendig bang vir onsself nie, nie noodwendig bang vir die omstandighede nie, maar vir ons geliefdes. Daar die vraag wat in 'n mens se kop rondmaal, wat as? En so bid ons vanmôre, Heer, dat U ons die nodige krag sal gee wat ons nodig het, dat U ons sal bemoedig en sal versterk vanuit U woord. Want ja, Heer, ons as mens is nie gewoon om stil te wees nie. Ons is gewoon om antwoorde en verduidelikings te gee, om seker te wees, om in beheer te wees, soos ons so talle kere al gesê. En ons besef maar net meer en meer, dat ons is maar mens, tydelik, verganklik, maar as gelowiges,
besef ons weer eens hoe afhankelijk ons van U is. Maar ons besef ook daarmee saam hoe groot en hoe oneindig U genade is, U sorg en U liefde voor ons. Dat jy in die besondere oomblikke soos hierdie, ook in nabijheid, aan ons toevertrou. Anders gesê, Heer, dat ons bewus is van U daar wees. Dat ons beter sien, dat ons beter luister. Dankie daarvoor. Vader, ons weet nie wat die dag van morgen vir ons inhou nie. Ons weet nie hoeveel graf daar op ons wacht nie. Ons weet nie wat gaan gebeur binnen hierdie omstandighede met die inperkings en alles wat daarmee saam gaan nie. Maar wat ons wel weet is, Here, U is met ons. Maar ons is ook daar vir mekaar. En daarom dank ons U ook, dat ons ook as een geloofsgemeenskap, as broers en sisters, vir mekaar daar mag wees. Dis juist en daar soos hierdie wat ons ook weer eens besef, hoe belangrijk U huis is, een gemeenskap van gelowiges. Dankie Here, ook vir hierdie gemeente. Dankie vir mense met wie ons ons hartseer en ons onseker Here en ons blydskap mee kan deel. Ons bid Here, hou U hand oor elkeen uitgestrek, oud en jong. Daar waar siekte is, Here, bid ons vir genesing. Daar waar hartseer is, bid ons vir vertroosting en berusting. Maar Heer, bo als bid ons, soos U seun ons geleer het om te bid, Here, laat U wil geskied. En skenk ons die geloof, om ook, as dit onverstaanbaar is, ook te kan aanvaar. Vader, wees ons als sondaars genadig. Spreek, Here, want ons luister graag. En ons bid het in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Gemeente, ons lees môre saam uit die woord van God. En ons lees saam uit die evangelie volgens Lukas. Lukas hoofstuk 6. Daar vanaf vers 27 tot en met die einde van vers 36. Liefde vir die vijand. Maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vijande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie hulle sleg behandel word. As iemand jou op die een wang slaan, bied hom ook die ander een aan. En vir iemand wat jou boklere vat, moet jy ook jou onderklere nie weier nie. Aan elkeen wat iets vra, moet jy gee. En as iemand jou goed vat, moet jy dit nie terug eis nie. Behandel ander mense soos jylle self behandel wil word. As jylle net die lief het, wat vir jylle lief het, wat er aanspraak op dank het jylle dan nog? Ook die sondaars het net die lief, wat vir hulle lief het. En as jylle goed doen, net aan die wat aan jylle goed doen, wat er aanspraak op dank, het jylle dan nog? Die sondaars maak maar net so. En as jylle geld leen net aan die wie jylle hoop om dit terug te kry, wat er aanspraak op dank het jylle dan nog? Sondaars leen ook aan sondaars, solank hulle maar dieselfde bedrag kan terugkry. Nee, sonder om iets terug te verwag, moet jylle jylle vijande lief hê en goed doen en uitleen, dan sal daar vir jylle een groot beloning wees. Julle sal kinders van die Allerhoogste wees, omdat hy self goed is vir die ondankbares en slegtes. Wees barmhartig, soos julle Vader barmhartig is. Geliefdes, tot sover ons skriflesing.
Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor, dit glo en ook daar volgens leef. Ons tekstvers vir vanoggendse prediking kom uit vers 31. Behandel ander mense soos julle self behandel wil word. Behandel ander mense soos julle self behandel wil word. Geliefdes, hierdie inperkings maak eenvoudig net nie sin. Kroë en dobbelhuise kan oopstaan, maar kerke moet toe wees. Ja, daar is soveel maatreëls wat net nie sin maak nie. En die sterftesyfers, is het regtig so buitengewoon ten opzichte van ander jare, om siek te word en om te sterf, is toch jaar in en jaar uit, waarom al hier die groot ophef? Is hier nie dalk maar net een poging om die kerk te vernietigen? Gebruik die overheid van die dag nie dalk net hier die geleentheid om die kerk bij te komen? Ja, ons lees al hierdie theorieën, ons lees al hierdie saak op sociale media, al hierdie inlichting wat agterdog skep. Eindelijk zou ons kon sê, dat hierdie totale omstandigheid eindelijk een stuk belachelijkheid is. Daar is sekerlik baie van u, wat die kop op en af skud en sê, ja, hoor wat sê die dominee, ek stem met hom saam. Maar daar is ook baie van u wat dalk die kop heen en weer skud en sê, dominee, wil jy nou regtig sê dat my kind, my eggenoot, my man, my vrou, my ouma, my oupa, maar net een statistiek is? Wil jy regtig vandag vir my sê dat dit maar net gewoon is? Wil jy sê dat dit wat nou gebeur en dit wat ek nou beleef, maar een belachelijkheid is. Dominee, het jy in my skoene kom staan, daar waar ek moes afscheid neem, en ek my geliefde nie kon gaan groet nie. Weet jy wat het is, om asemnood te ervaar? Weet jy wat het is, om bang te wees, om nie te weet wat van jou kinders gaan word, as jy nie meer daar is nie? Weet jy hoe dit voel, om nie meer een inkomste te verdien? Ja, dominee, het is baie duidelijk, jy staan nie in my skoene nie. Want as jy in my skoene was, sou jy anders gepraat. Ja, geliefdes, daar staan een voorbeelde. So kan ons ook vanmôre die opmerking maak en sê, plaasaanval en plaasmoorde is maar gewone misdaad. Waaroor al die ophef? Die boere weet mos, die boere moet beter voorsorg tref. Ja, as ons na sociale media kyk, is daar ook een gehoor wat sy koppe op en af knik. Daarom lees men selfs die belaglike uitsprake van, maar kos kry ons in die winkels. Onmiddellik is daar een klomp van u wat sê, ja, dominee, dis duidelik, jy is nie een boer nie, jy verstaan nie die landbou nie, jy is nie in daardie mense se skoene wat dag in en dag uit in vrees moet leef nie. Nog een voorbeeld, waarom die ophef oor die rentekoerse wat so laag is? Dis tot my voordeel, my skuld is minder. Ek het 'n saak met die pensionarisse wat nou met 'n groot verlies elke dag, elke maand moet probeer oorleef. Nog een voorbeeld, as jy die keuse uitgeoefen het om in die privaat sektor jou lewenstog te verdien, dan sit mos nou jou skuld. Die mense wat in die staatsdienst is, hulle het nou een bykie die voordeel. Vir soveel jare het hulle nie die voordele geniet wat die privaat sektor bring nie. Geliefdes, die feit van die saak is, en ek hoop jy hoor dit vanmôre, dit hang af in watter kant van die draad jy staan. Dit hang af in watter skoene
jij vandaag staan. Dit is voor ons zo makkelijk om uitspraken te maken als jij binnen een bepaalde omstandigheid is. Want voor ons als mens is het zo moeilijk om onszelf in die positie van een andere persoon in te denken. Hierdie oomblik van die geschiedenis, hierdie oomblik met al die onzekerheid en die virus en alles wat daarmee samengaan, het één eigenschap weer duidelijk naar voren gebracht. Die eie ek. Of soos die Engelse so mooi sê, me, myself en I, die eie ek. Wat voor mij belangrijk is. Die oeroude oorlevingsstryd. Dit is so eie aan die mens. En als ons eerlijk is vanmore, broers en sisters, is elkeen van ons, ook die predikant, daaraan skuldig. Maar weet je, geliefdes, hierdie gedachte vat ons terug naar die begin van die Bijbel. Dit is dan deel van ons DNA's, dit is deel van ons menswees. Ons lees het so mooi in daar die baie bekende gebeurtenis net na die sondeval. Wat doen Adam? Dis nie ek nie, Here. Hy doen alles in sy vermoë om sy positie te behou voor God. Here, dis hierdie vrou. Wat doen die vrou? Sy doen alles in haar vermoë om haarself te handhaaf. Here, dis nie ek nie, dis die slang. Mens sou dit eintlik anders verwag het. Dat Adam sou sê, Here, wees die vrou genadig. Sy het nie geweet nie. Dit was my skuld. Ek moes haar vertel het van hierdie boom. Ek moes by haar gewees het. Ek moes haar opgepas het, maar ek het nie. Die vrou daarenteen moes vir Adam opgekom en sê, Here, dis nie sy skuld nie, ek het hom verlei. Wees hom genadig, nee. Van die eie ek. En so, broers en sisters, sien ons hier die streep deur die hele Ou Testament deur. Keer op keer, hoe die mens probeer om homself te handhaaf, ook teenoor sy Skepper, teenoor God. Geliefdes, met die lees van hierdie gedeelte vanmôre, en dis hoe hierdie gedeelte baie kere ook verstaan en uitgelê word, vind het juist plaas teen daar die achtergrond van een oog vir een oog en een tand vir een tand, wat ons allemaal so goed ken en so lief is om te gebruik. Baie keer om ons eie optredes mee te regverdig vanuit die Bijbel. Ek mag selfgerig wees, want die Bijbel sê, een oog vir een oog en een tand vir een tand. Maar sonder om vanmôre in diepte daarin in te gaan, is het baie duidelijk as mens na die gedeeltes gekyk word, waar dit gebruik word, en mens lees daarvan in Leviticus, en Deuteronomium en Exodus, dan is het baie duidelijk dat drie hoofbeginsels is wat naar voren komt. Die eerste een is geregtigheid. Geregtigheid moet geskied. Dan moet reg in een samenleving wees. Ons leef vandaag in een samenleving waar ons sien wat gebeur als daar nie geregtigheid is nie. Mense kom letterlijk weg met moord en bedrog en corruptie. En daarom was hierdie beginsel ook in die Oude Testament toegepas, dat juist reg moes geskied. Daarom lees ons in Leviticus van een gebeurtenis van Adonie Besak, waar sy tone en sy vingers afgesny is, en hy sê, dis reg so, want hy het dit gedoen met een klomp konings. Die straf wat hy gekry het, het om toegekom, het was geregverdig. Reg moes geskied. Binnen die regstelsel werk het vandag nog steeds so. Die ander kant daarvan is ook regverdigheid of genadigheid, as mens het so sou wou noem. Die regte straf vir die regte daad, of anders gesê, vir 'n bepaalde daad. Dit is baie duidelik, as een mens gaan kyk daarna, Exodus ook, oor hoe dat teenoor een slaaf moes opgetree word, is baie duidelik, dat mense byvoorbeeld nie een lichaamsdeel kon eis, vir een tand nie. Dit moes regverdig wees. Daarom sou mens byvoorbeeld dan nie iemand ter dood veroordeel in vandagse samenleving, as hy een brood gesteel het nie. Maar as ook genadigheid. Maar die belangrikste en die derde aspek daarvan, was liefdadigheid. Dit gaan oor die groter geheel, of anders gesê, eenvoudig gesê, oor die groter prentjie. Dit gaan oor die breër gemeenskap,
Want als daar onrecht plaatsvindt, dan benadeel het de totale gemeenschap. Ons denk baie kere dat hier die gedachte voor een oog en een tand voor een tand was tot elkeen zijn beschikking. Andere woorden, elke individu kon het in sy of haar leven toepassen. Dat is niet waar nie. Daar die verantwoordelijkheid, niet voorrecht nie, verantwoordelijkheid was toegesê aan wetstoepassers, sekere mense wat met groot verantwoordelijkheid hier die rechtszaken moest aanhoor en een rechtvaardige oordeel moest uitspreken. Juist in die geest van gerechtigheid, rechtvaardigheid en liefdadigheid in belang van die breer gemeenskap. Geliefdes, en dit bring ons bij die Nieuwe Testament. Als we iets verstaan weer van die achtergrond, moet het net weer in gedachtenis neem, dat toe die Heere Jezus hier op aarde begin het om te werk, begin het met die verkondiging, het in een baie vreemde wereld geleef. En die omgeving waarbinnen hy beweeg het, soos ons reeds weet, het nogal baie gemaakt van die fariseers sy manier van dinge doen. En die fariseers was juist daar die groep mensen wat hulle beroep het op die wet en die profete. So het hulle bijvoorbeeld juist hier die gedachte van een oog voor een oog en een tand voor een tand eindelijk toegesê aan elke individu. En hulle het ook gedoen op een baie slim manier. Daar was twee kanten van die samenleving. Kom ons sê twee groepen, die ingroep en die uitgroep. Vriend of vijand. En ons weer, het was juist gebaseerd op grond van die wet. Die rein is en die onrein. Die wat uitverkore was en die wat verloren was. Dit was min of meer hoe die samenleving in daardie tyd gestruktureerd was. En nie weet dat ons al oor die jare al verskeie kere daarna verwys het. En is juist in hier die achtergrond dat die Heere Jezus hier die gedachte naar voren brengt. Een gedachte wat ons natuurlijk ook aantref binnen die bergpredikasie, waar die Heere juist daar die skares geleer het. En die fariseers op daar die stadium kyk naar die Heere Jezus nog baie sceptisch. Is hy vriend? Is hy vijand? Waar pas die Heere Jezus aan? Want allemaal waarmee hulle geconfronteer was, was in een bepaalde categorie geplaatst. Ons sien telkens hoe die Heere Jezus ook met die ander groep, kom ons sê die uitgroep, die vijandgroep, kennis maak, een ontmoeting kom staan. Maar dit is daar gelaat. En als we hier die woorden van Here Jezus lees, en ik weet hier die gedeelte plaas baie ongemak bij mensen. Dat is baie van u wat ook sekerlik vanmôre toe hier die gedeelte aangehoor het, ongemakkelijk gevoel het. Hoekom? Want ons allemaal het maar mensen van wie ons niet hou. Mensen wat ons irriteer. En dat is een van die gedeeltes in die Bijbel wat mens eindelijk graag dalk eerder sou wou uitskeer. Dat is een gedeelte wat ons hier graag wil lees. Ja, ons lees baie eerder die gedeelte oor een oog voor een oog en een tand voor een tand. Dit is makkelijk, dit val makkelijk en lekker op je oor. Maar hier die gedachten van Heer Jezus laat een bepaalde ongemak bij je mee. Althans, bij mij. Wat het Heer Jezus hier eigenlijk bedoel? Het hy een streep kom trek dier die wet van Mooses? Het hy nou een opstand gekomen tegen dit wat die Heer in die Oude Testament gesê? Nee, allermins. Die Heere Jezus het juist die grondbeginsels van Godse bedoeling weer op die tafel geplaatst. Want die Heere Jezus self by geleentheid gesê, hy het gesê, ek nie gekom om die wet te vervul, om die wet tot niet te maken, maar om die wet juist sy volle betekenis te gee, om die wet eigenlijk tot vervulling te brengen. En nou gebruik die Heere Jezus hier beelde, ons hele klompie jare gelede ook daarna verwijs, by een dooplidmate dienst. Die eerste beeld wat hier gebruikt wordt, is die beeld van om die ander wang te draaien. So'n pathetische beeld. Maar ons moet dit verstaan, wat die Heere Jezus hier gebruikt. En die kracht achter hier die beeld. In daar die tyd, het die eienaar sy slaaf baie keer getuchtig, hier om die achterkant van zijn rechterhand te klap, te slaan. Juist ook als symbool van die minachting wat hij gehad het, teenoor hier die bepaalde slaaf.
Met andere woorden, hy die slaaf dan ook getref op die rechterwang. Een slaaf zou het niet waag om zijn handen terug op te tellen. Dan was hij ter dood veroordeeld. Hier die gebruik van hierdie beeld waar hier Jezus sê, draai dan ook die ander wang. Is het een vernedering vir daar die eienaar? In een kant is het baie moeilijk om die slaaf weer te slaan met die achterkant van zijn rechterhand, maar het dwing ook daar die eienaar om voor een oomblik te denken. Met andere woorden, daar die slaaf is nu op die vlak van die eienaar. Daar gebeurt iets. Dus eindelijk voor daar die eienaar een vernedering. Die ander beeld wat die Heere Jezus hier gebruik het, was om, als iemand je vraagt om iets een kilometer te draaien, draai dit verder. Iemand je met andere woorden vraagt om iets te doen, doen dan soveel meer. En ons weet in daardie tyd, het die Romeine hier die reg gehad om mense opdracht te gee om bepaalde take te verrig, om bepaalde gewig te dra en vir 'n kilometer ver te dra. Dis waarom hulle Simon van Sirene ook nader haar kom die kruis te dra, hulle kon dit doen. En nou kom hier Jezus en sê, dra dit verder. Met andere woorde, daar die Romeinse soldaat of Romeinse ambtenaar kon in moeilikheid kom, want hy het buite die Romeinse wet dan opgetree. Maar jy het ook daar die persoon laat sleg voel. Jy het daar die persoon eindelijk in een sekere sin verneder. Jy sien geliefdes waarmee die Heere Jezus hier bezig is. Die beeld oor die onderkleed en die boekleed. Jy mag iemand sy onderkleed geëis het, maar nie sy boekleed. En nou kom die Heere Jezus en sê, maar gee die boekleed ook. Want daardoor breng jy die vernedering op die ander persoon. Geliefdes, wat die Heere Jezus hier aan die een kant doen, moet nie toelaat dat die omstandighede jou mens wees aantas nie. Jy is groter as dit. Neem beheer oor die omstandigheid, sou ons kon sê. Maar het lê ook op een totaal ander vlak, en het vind ons juist by daar die tekstvers in vers 31, doen aan ander soos wat jy in jouself gedoen wil hê. Het gaan hier oor menslikheid. En het gaan juist oor hierdie gedachte van vriend en vijand, want die vraag vanmôre is, wie was die Here Jezus se vriende? Dink daaroor na. 'N ware vriend is 'n vriend in nood. Die Here Jezus in sy ergste nood verkeer het, wie was daar vir hom? Ons lees van een sekere Maria, wat hom gesalf het met nardesolie, wat aan hom barmhartigheid, welwillendheid bewys het. Ons lees van sy moeder en een paar vrouwens, wat daar by die kruis was. Ons lees van een Romeinse soldaat, wat hom suur wyn aangebied het, om vir hom pynverligting te bring. Ons lees van een Josef van Arimatea, een ryk man, wat een graf gekoop het, so die Heere Jezus sy lichaam te ruste gelee kon word. Ons lees dat Maria Magdalena en die ander Maria, soos die Matteus Evangelie dit vir ons weergee, by sy begrafnis was, sy ter aarde bestelling was. Maar verder niemand. Tot en met die Heere Jezus sy opstanding, het die Heere Jezus nie vriende gehad. Nie vijande gehad. En as Here Jezus die reëls en die riglyne en interpretaties van die fariseers moes volg, as 'n wetgehoorsame Jood, wie sou staande bly? Maar wat doen die Here Jezus? Hy bewys medemenslikheid. Want ons moet nie vergeet nie, en ons het verlede jaar ook daarop gefokus, dat die Here Jezus het ook mens geword. Hy doen so anders as wat daar verwag. Hy sê vir Petrus, bær jou swaar. Hier is ek. Hy hang aan die kruis en hy sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy is besorg oor sy moeder en oor sy geliefde disipel, wat terloops daarom ook daar was. En dan kom die Here Jezus
En in hierdie gedeelte vanmôre gee ons die opdracht om op een bepaalde manier op te tree. Maar op een baie geleentheid vra hulle vir die Here Jesus, wat is die grootste gebod? Wat is die grootste wet? En dan sê hy, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, verstand en krag. Maar dan sê hy ook jou naaste soos jouself. Die woord van barmhartigheid, hierdie tekstgedeelte sluit af. Soos God aan ons barmhartigheid bewys het, moet ons ook aan ander barmhartigheid bewys. En die Hebreeuwse woord vir barmhartigheid is dieselfde woord vir baarmoeder. Die lewe wat uit jou kom, daai verbintenis, is 'n baie kragtige woord. En die aanhoorders toe die Here Jesus hierdie woorde gebruik het, het daar die beeld baie goed verstaan. Dit is 'n kragtige woord, dit is daai totale verbintenis tot jou naaste, tot die mens wat teenoor jou staan. Ons is baie keer geneig en lief om hierdie gedeelte te wil gaan verklaar in terme van politieke omstandighede. Maar geliefdes, as ons weer terugkom na onsself toe, is ons maar typies soos die mens is. Op onsself gefokus, eie geregtig, me, myself en I, die eie ek. En as jy in tye soos hierdie, in krisistye, onsekere tye, waar het baie kere so duidelik na vore kom, ook by ons as gelowiges, gaan lees maar net sosiale media wat mense skryf. En al die statistieke en al die argumente kan dalk logies klink en aanvaarbaar wees binnen die omstandigheid of die skoene waar binnen jy staan. Maar vir daardie persoon wat by die bed van 'n geliefde staan, wat besig is om te sterf, by daardie persoon waar daar asemnood is en daar is nie hulp nie. Daardie persoon staan in ander skoene. Plaas jouself vir 'n oomblik binne daardie persoon se omstandighede. En hierdie oefening, broers en susters, is natuurlik nie net binne in hierdie krisistyd met die virus en alles wat daarmee saamgaan nie, maar ook daagliks in ons lewens, in ons verhoudings waarin ons staan. Baie keer is dit juist die mense wat die naaste aan ons is, wat soms ons grootste vyande is. Dis trouwens die mense vir wie ons die kwaadste word, dis die mense aan wie ons die meeste tyd spandeer om juist ons argwaan en ons agressie op uit te haal. Nie die een wat daar ver in 'n gebou in Kaapstad sit nie, nee, maar die een wat die naaste aan my is. Daarom is het baie keer dalk goed om hierdie rollespel in ons lewens toe te pas. Plaas jouself in die ander een se skoene. En is eindelijk waartoe die Here Jesus ons in hierdie gedeelte oproep. Hoekom? Want is precies wat hy gedoen het. Hy het om in die skoene van mense kom plaas. Wat ons geraak het, en wat ons vandag nog raak het, hom ook geraak. Was dit nie die Here Jesus wat bitterlik geween het na die afsterwe van sy vriend Lazarus nie? Nadat hy geweet het wat gaan gebeur, het hy daai empatie met sy medemens gehad, want hy het hom in die skoene geplaas van Martha en Maria. Hy het gesien wat hierdie wêreld aan mense doen. Lazarus se dood was nie net nog 'n sterfgeval nie. Ja, die Bybel is baie duidelik en nigter oor die dood, maar het bly vir God 'n verskrikking. Want as dit normaal was, waarom het hy dan sy seun gestuur? As dit so doodnormaal was, waarom het hy dan dat sy Here Jesus hier op aarde kom leef saam met ons? Geliefdes, ons verhouding met ons medemens, met ons geliefdes, en in die besonder ons verhouding met God, kan nooit gebaseer word op grond van teorieë en statistieke. Dit is veel meer as dit. Dit is lewend, dit is kragtig, dit is kosbaar. Gaan kyk na die 10 gebooie. Ons verhouding met God, die beeld van 'n kruis, met God en met mekaar. Daarom, broers en susters, is die oproep vanmôre dit, dat ons baie versigtig moet wees met wat ons sê, wat ons skryf. 'N paar weke gelede was ek ook een van die wat geredeneer het, die ergste is verby. Dis buite verband geruk. Dit was die rustigste jaar nog ooit in terme van begrafnisse. Vandag voel ek anders. Mense om ons raak siek, mense om ons sterf af. Ja, dalk daar waar iemand vandag sit ver op die platteland is dit anders, maar hier waar ons is vandag in Theresa Park is dit 'n brandpunt. Maak nie saak wie wat sê nie.
ons sien dit, ons ervaar dit. Daar's talle van ons medegelowiges wat hierdie oggend hier baie siek is. Hartseer is. Liggaamlik en geestelik. Kom ons plaas onszelf vir 'n oomblik in die skoene van iemand anders. Ook daar by die werk. Jy as werkgewer, plaas jy in die skoene van die werknemers. En andersom ook. Plaas jy self in die skoene van die werkgewer. Daar waar hulle allerbest probeer om hierdie besigheid of hierdie maatskappy aan die gang te hou, maar ook andersom, het ook begrip vir die mense wat nie hulle volle betaling byvoorbeeld kry nie. Dis 'n wederzijdse oefening. En dit is wat die Here Jesus hier kom doen het. Hy sê eintlik vir die fariseërs, dit is nie so eenvoudig om mense in kategorieë te plaas. Die lewe, die wêreld werk nie so nie. Het jy 'n idee hoe ons lewens sou lyk in die kleine, maar ook in die breëre? As ons dit sou regkry om ons vir 'n oomblik in iemand anders se skoene te plaas. Om aan iemand anders te doen, soos dat ons graag aan onszelf gedoen sou wil hê. Om 'n bietjie aan onszelf te sterf. Is dit nie wat die Here Jesus ons oproep nie? Is dit maklik? Is dit lekker? Nee. As jy jouself wil handhaaf, is dit nie woorde wat ons graag wil hoor nie. Die oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand klink baie makliker en is meer aanvaarbaar. Maar die Here Jesus kom gee diepte daaraan. Dit gaan nie net oor jou nie. Dit gaan oor geregtigheid, dit gaan oor regverdigheid, dit gaan oor liefde, dit gaan oor 'n groter prentjie, dit gaan oor die breër gemeenskap, nie net oor jou nie. Mag ons weer daardie geestes oog ontwikkel, broers en susters, om dit net weer vir 'n oomblik te besef. Mag daar tog ook weer net in ons 'n bietjie meer 'n menslikheid wees. Dis moeilik. Ons almal sukkel daarmee. Ons is nou maar vir eens en vir altyd maar erfgename van Adam en Eva. Maar ons is ook begenadig deur die Here Jesus Christus en ons is ook deur hom aangeneem. Ons is ook geneig om hierdie gedagtes te wil afmaak as moralisme of metodisme. Here Jesus het dit self gesê. Hy het gesê, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En gaan kyk ons na die lewe en die werk van die apostels, dan sien ons dit ook raak. Nie altyd nie. Ons maak baie foute. Maar solank ons dit net besef, want wat leer die Here ons om te bid? Vader, vergeef ons, soos ons ook ander vergeef. Wat was die belofte van die Satan daar in die tuin? Juist, die eie geregtigheid van die mens. En wat was God se bedoeling met die mens? Dat ons mekaar moet lief hê. Dat ons die lewe vir mekaar moet maklik maak. Was dit nie sy eie skepsel wat gesê het, Here, ek kort iemand my gelyke, iemand wat my kan help, iemand met wie ek die lewe kan deel nie? Ons lewe in relasie. En is dit nie juist dit ook wat die Here Jesus kom herstel het nie? Nie net ons verhouding met God nie, maar ook ons verhouding met mekaar. En ons hoef nie daar ver oor die landsgrense te gaan soek nie. Hier waar ek vandag leef tussen die mense wat om my is, daardie mense wat soms baie keer in my grootste vyande word, roep die Here ons op. Bewys medemenslikheid. Plaas jouself in 'n ander persoon se skoene. Dalk is dit juis in 'n tyd soos hierdie dat ons dit moet gaan oefen. Mag die Here ons genadig wees dat ons onsself in iemand anders se skoene sal kan pas. Sodat ons 'n bietjie beter begrip sal hê dat ons optrede meer Christelik van aard sal wees. Mag die Here ons daarin bystaan deur sy Gees. Amen. Geliefdes, ons sing nou saam as antwoord op die prediking ook uit Gesang 2:3-5. Thank you.
Gemeente, ons is dankbaar dat ons vanochtend weer in ontmoeting kon kom met ons Skepper. Sulke genade roep een mens op tot geloof. Kom, laat ons geloof soos volg belei. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige lewe. Amen. Broers en sisters, ons het nou ons geloof in die drie enige God belei. Kom ons hoor wat God voor ons sê in sy wet, luister naar die riglyne wat ons optredes bepaal. Luister nou na Deuteronomium 5. Die Heere het gesê, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring, dat jy dit heilig hou, soos die Heere jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Heere jou God door sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dan sal jy lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Gemeente, ons slotgebed en slotsang kom uit Gesang 267, die Onse Vader. Oh,
is, ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.